Goeiemôre, Blanco gemeente familie. Ons het die afgelope Sondag het ons klaar gemaak met die Johannesreeks. Dit was 9 eredienste. Ons het daar in Johannes 1 het ons begin en die tema was: hoe lyk familie wees? Ons het daarna gevra oor ons identiteit wat ons vind in Jesus Christus, die Woord. Die Johannes Evangelie is die goeie nuus van Jesus. En daardie goeie nuus het omgespring by 'n vrou van Samaria. Dit het gemaak dat mense hulle klippe moes laat val van vooroordeel en veroordeling. Ons is uitgedaag om soos Jesus 'n graankorrel te wees wat homself gee, om te doen soos wat Jesus gedoen het. Ons het oor Paasnaweek het ons weer gehoor Jesus wat uitroep: "Dit is volbring." Alles is gedoen vir jou en vir my. Ons het fees gevier oor die oorwinning van Opstandingssondag, 'n leë graf. En Sondag wat verby is, met 'n visstorie is ons uitgedaag om te leef in die lig van die opstanding van Jesus. Ons is baie opgewonde oor hierdie volgende deel wat voor lê. Ons gaan 'n bietjie deur Petrus werk die volgende paar weke en ons wil julle regtig uitnooi om deel van hierdie wonderlike ontdekking te wees. Ons gaan gesels oor waarop ons geloof gebou is, op watter rots Petrus, die voorbeeld wat hy vir ons gestel het. Ons gaan gesels oor wat dit beteken om 'n familie wees van God te wees. Ons gaan gesels oor wat is dit om 'n getuie te wees. Ons gesels ook dan verder oor wat ons roeping en ons doel as 'n familie van God is. En ons is baie opgewonde, so as jy al ooit gewonder het of gedink het, getwyfel het oor wat jou roeping en jou doel is as 'n kind van God, kom werk saam, kom lees saam, kom droom en dink saam terwyl ons deur Petrus werk in die volgende paar weke. 12 Julie tot 13 September is 64 dae waar tydens ons gaan leer om te leef in die boek Romeine. In hierdie tyd gaan ons weer leer, ons gaan hoor en ons gaan doen. Ons gaan leer van die pad, ons eie pad in die lewe en hoe ons gekonfronteer raak met dit en hoe ons leef. Ons gaan leer hoe ons weer oor geloof moet dink in Romeine. Romeine daag ons uit oor ons geloof en ook 'n klomp praktiese tips kry om dag vir dag te kan leef. Ek het 'n vermoede ons disippelskap pad gaan beslis verdiep word. Nou, daar's drie belangrike connect geleenthede wat vir ons almal belangrik is. Die eerste is die eredienste, of dit nou op YouTube gaan wees of in die kerkgebou. Dis 'n belangrike connect geleentheid vir ons in hierdie 64 dae. Dan die klein groepe. Weereens, of dit 'n virtuele byeenkoms gaan wees waar ons via Zoom of een van die ander platforms gaan connect met mekaar op 'n weeklikse basis of saam lekker saam gaan kuier op 'n plek. Ons wil die klein groepe weer lekker aktief hê in hierdie tyd. En die solo tye, dit gaan beskikbaar wees op WhatsApp, Facebook, en jy kan selfs 'n e-boek aflaai, 'n kompleet e-boek aflaai indien jy wil. Ek sal aanbeveel elkeen kry ook 'n joernaalboek wat jy saam daarmee gaan hanteer. Ons nooi julle uit om voor te berei, reeds nou al te begin voor te berei vir hierdie 64 dae Romeine tyd. Bid so lank. Hoe kan jy dit doen? Bid so lank vir hierdie tyd om 'n verwagting te kan hê wat die Here doen. En dan kry so 'n klein die klein groepe bymekaar, maak mense bymekaar, connect met mense om saam 'n klein groep verbande te kan doen. En lees so lank jou Romeine. Dip jou tone in Romeine en kyk wat daar aangaan. Ons sien baie uit om Romeine saam te lees, saam te leef in hierdie 64 dae. Baie dankie. Jy.